Goeiedag, beste Kreiner. Wat een voorreg vir my om na 4 maande se kraamverlof en kostbare tyd saam met ons nuwe dogtertjie en rustige tyd by die huis saam met Wian en ons seuns weer terug te wees en julle te kan bedien met die passie en liefde wat God in my hart kom plaas het. Ek is regtig opgewonde om weer terug te wees en net weer my roeping te kan uitleef. Dit is sommer ook net weer lekker om fisies by mekaar te mag kom by die erediens en by die kinderkerk, by die jeugkerk. Ons het dit erg gemis. Ek wil jou sommer persoonlik uitnooi. As jy gemaklik voel, ingeënt is en die behoefte beleef om tussen ander medegelowiges te wees, kom woon gerus weer 'n fisiese erediens by. Ons mis jou hier. Glo my, na 4 maande by die huis, voel elke oomblik van saam wees hier by Kruin regtig soos 'n stukkie hemel vir my. Maar ons het baie begrip vir elkeen van julle vir wie dit 'n hoë risiko is om nog fisies tussen mense te wees. En daarom gaan ons steeds voort met die digitale eredienste wat julle hier by die huis kan kyk. Vandag is 'n spesiale dag by Kruin in die sin van dat ons 4 nuwe babas doop as lidmate tydens ons fisiese erediens die oggend. Ek wil baie geluk sê aan die ouers en familie van Hanna, Louwy, Oliver wat julle kinders vandag doop. Ek en Wian doop ook vir Amelie en dit is weer eens vir my 'n diep herinnering aan waaroor die doop gaan en wat dit vir ons beteken. Ons teksgedeelte vir vandag lig die betekenis en doel van die doop baie goed vir ons uit. So ons gaan bietjie later verder daaroor gesels. Kom ons raak nou hier vir 'n oomblik bewus dat God by ons elkeen is en ons saambind, al is ons nie fisies by mekaar nie. Ek lees vir julle die woorde van die bekende liedboeklied, My Enigste Troos. Maak jou oë toe en voel en beleef God se nabyheid en hoe hy jou aanraak. My enigste troos in lewe en in dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dit is my anker, dit is my vaste hoop. Ek behoort aan Jesus en niks sal my ooit kan skei nie. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker, dis my hoop. Die doop is die seël dat die Heilige Gees my 'n kind van God die Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei. Deur sy liefde bewaar hy my. Kom ons sing hierdie volgende lied saam. Ek roep na hom in my benauwdheid, in sy paleis het hy gehoor. Die aarde het geskud en bewe, die Heere het het uit die hemel laat dreun. Die Heere is my rots, my skuilplek, my redder en my God. Die rots by wie ek skuil, my skuld, my sterk verlosser en my veilige veste. My veilige veste, my veilige veste. Met sy hulp loop ek op oor mag storm, met my God spring ek oor en neer. Hy maak my voete soos die van een rok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Heere is my rots, my skuilplek, my redder en my God. Die rots by wie ek skuil, my skuld, my sterk verlosser en my veilige veste. My veilige veste, my veilige veste. Ek loof om wat my rots is, ek prijs die God wat my gered het. Ek loof om wat my rots is, ek prijs die God wat my gered het. Ek loof om wat my rots is, ek prijs die God wat my gered het. Ek loof om wat my rots is, ek prijs die God wat my gered het. Die Heere is my rots, my skuilplek, my redder en my God. Die rots by wie ek skuil, my skuld, my sterk verlosser en my veilige veste,
my veilige veste, my veilige veste, my veilige veste. Die Heere is my rots, my skuilplek, my redder en my God. Die rots by wie ek skuil, my sterk verlosser in my veilige veste. My veilige veste, my veilige veste, my veilige veste. My veilige veste. Kom ons bid saam. Ag Here, dankie dat ons met ons harte, met ons lewe, met ons woorde U kan eer. Dankie dat ons weet U by ons is, dat U ons enigste troos is, dat U ons lewe is, ons hoop, ons vaste rots op wie ons vertrou. Here, dankie dat alles wat ons nodig het van U afkom. Ons nou U woord gaan oopbreek, Here, gaan lees uit die Bybel uit. Wil ek om bid, Heilige Gees, kom vul ons gedagtes, ons menswees met U teenwoordigheid, dat ons U boodskap sal hoor, dat dit ons lewens sal aanraak, dat dit ons nader sal trek na U toe. In Jesus se naam. Amen. Wie van julle het hierdie afgelope winter gaan jag? Of wie het na die wildtuin toe gegaan? Nou, ons was vir die eerste keer in Marlof Park gewees, so paar naweke terug. Wat 'n wonderlike ervaring. Daar het ek baie interessante dinge ervaar. Byvoorbeeld dat baie mak wilde diere na jou toe kom. En hulle kom so naby aan jou, jy is eintlik bang en versigtig. Nou, dis uit daardie ervaring wat hierdie preek van vandag in my hart en gedagtes gevorm is. Die kudu preek. Ek het met 'n paar mense gaan gesels wat gejag het en vir hulle net een vraag gevra. Kom kudu's ook so na jou toe op die jagplaas? Nou natuurlik was hulle antwoord nee. Een vriend het daarom gesê dat aan die begin van die seisoen is dit bietjie makliker om die bokke te kry om te skiet as aan die einde van die jagseisoen. Want aan die einde van die jagseisoen bly hulle vir obvious redes verder weg nadat hulle gesien het wat met die ander gebeur het wat nie so vinnig weggekom het nie. Maar dit is algemene kennis dat op 'n jagplaas gaan 'n kudu nie sommer uit jou hand kom eet soos wat ons by Marlof Park beleef het nie. Die van julle wat al by Marlof Park was, so ervaar het dat die kudu's en die bokke amper in jou huis kom. Soos hierdie foto wat ons geneem het. Goed, die obvious gevolgtrekking wat ek gemaak het, is dat kudu's by Marlof Park en kudu's op 'n jagplaas op 'n wildsplaas verskillend optree. Hoekom? Want hulle omgewings verskil. Hulle omgewings beïnvloed dus wie hulle is, hoe hulle optree. Nou as die Bybel ons as mense skape kan noem of ons met skape kan vergelyk, kan ek ons seker ook maar met kudu's vergelyk. En het ek net weer by die kudu's besef dat waar ons is, beïnvloed wie ons is. Ons omgewing het 'n invloed op die tipe mens wie ons is. Die manier ons lewe optree, hoe ons dinge doen, hoe ons praat. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Watter invloed het die omgewing waarbinne jy beweeg al op jou lewe gehad ten opsigte van vriendekringe? Was daar al in jou vriendegroep die manier wat die mense gepraat het, dat dit jou beïnvloed het? Die tipe woorde wat hulle gebruik, tipe goed wat vertel word, die tipe dinge wat hulle doen, dat jy dit ook so doen. En naderhand dink jy, dis nie eintlik wie ek is nie. Maar natuurlik is dit nie noodwendig net negatief nie. Miskien was jy al deel van 'n vriendekring waar die meeste 'n sekere stokperdjie gehad het. En toe begin hulle dit saam doen en jy begin dit saam doen, so straf of fietsry of visvang of net terwille van my twee kollegas golf speel. Miskien sal hulle my nog eendag genoeg beïnvloed om ook golf te speel of dalk net die karretjie te ry. Die punt is, ons vriendeomgewing het 'n invloed op wie ons is. Waar jy is, beïnvloed wie jy is. Kom ons vat die voorbeeld van 'n werksomgewing. Dink aan die beste werksomgewing waarvan jy al deel was. Wat was die kultuur en hoe het dit jou laat voel? Het dit die beste in jou uitgebring, jou gemotiveer, jou met lus en ywer jou werk laat doen? Dink dan aan jou slegste werksomgewing.
Hoe het dit jou beïnvloed? Hoe het jy toegewaar, gevoel, teenoor die werk en jou collega's? Weer eens is die punt, die omgeving waarbinnen jy is, beïnvloed hoe jy optree, wie jy is en wat jy doen. Laaste voorbeeld is jou gesin of familie. Het is glad nie rocket science om te weet dat jou gesin en familieomgeving een groot invloed het op wie jy is. Soms doelbewus en soms nie doelbewus nie. Meer as een keer het ek die seuns iets hoor sê wat my skok. En dan besef ek, dis eintlik hoe ons praat. Hulle nou op net wat ons sê. Of ek vang myself en my kinders praat en as ek daaroor dink, dan denk ek, hey, dis precies wat my ouers vir my gesê het. Dit is sommer net goed wat gebeur. Meer doelbewus doen ons dit ook, wanneer ons kinders leer wat ons waardes is, hoe ons dinge doen. Jy is en gaan 'n produk van jou gesinomgewing wees. Daai manier kies. Jou omgewing beïnvloed wie jy is. Goed, as ons hierdie voorbeelde in ag neem, dan het ek die volgende vraag. Watter invloed het dit of kan dit op jou hê om deel te wees van 'n geloofsgemeenskap? Ek wil dit sterker stel. Wat as daar 'n plek is wat vir jou goed sal wees om daaraan deel te neem? Kom ons gesels saam uit Handelinge 2, wat die story is van die eerste geloofsgemeenskap. En kom ontdek saam met my net hoe wonderlik die deelname aan hierdie geloofsgemeenskap vir daardie mense was en hoe wonderlik dit vir ons kan wees. Net voor ons lees vinnig die agtergrond. Wat het daar gebeur? Nou, nadat Jesus gekruisig is, het hy opgestaan en het hy weer gelewe. Handelinge 1 vers 3 sê, na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbaar bewys ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy baie verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die koninkryk van God gepraat. Ons kry ook in hierdie vooraf gedeelte as 'n verwysing na die doop. In vers 5 van hoofstuk 1 sê Johannes het met water gedoop, maar julle sal in 'n paar dae deur die Heilige Gees gedoop word. Ons lees van Jesus wat voordat hierdie gedeelte wat ons nou gaan lees plaasgevind het, opgevaar het na die hemel, toe hy is opgeneem in die wolke in Handelinge 1 vers 9. En toe het die Pinksterfees aangebreek en daardie dag is almal met die Heilige Gees gevul. Iets wat Jesus gesê het, gaan gebeur. Nou in Handelinge 2 vers 14 vertel Petrus vir die mense, hy gesels met hulle, daar staan, toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op en onder leiding van die Heilige Gees het hy die mense toegespreek. Kom ons lees hierdie teks saam. By die aanhoor hiervan is die mense diep getref en het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen, broers? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Wat God beloof het is vir julle en vir julle kinders, vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Met nog baie ander woorde het Petrus getuig en hulle aangespoor, laat julle red uit hierdie ontaarde mense uit. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid en die gemeenskaplike maaltyd en gebede. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel bymekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Wat kom wys hierdie teks vir ons oor die invloed van 'n geloofsgemeenskap? Eerstens, dit ontstaan as gevolg van en deur die werk van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het Petrus gevul om 'n toespraak te maak. Die Heilige Gees is 'n gawe, 'n geskenk wat vir ons almal beskikbaar is om te ontvang. Die Heilige Gees bind die geloofsgemeenskap saam deur mense na mekaar toe trek onder een hoof en een doel, en dit is Jesus.
So wanneer ek dit sterk wil stel en sê dat om deel te wees van een geloofsgemeenskap sal een goeie invloed op jou hê, sê ek dit nie omdat ek dink Kruin of enige ander kerk is oulik met oulike mense nie. Dit ook. Maar ten diepste gaan dit daaroor dat die Heilige Gees die plek is waar die kerk die plek is waar die Heilige Gees ontstaan het, die Heilige Gees se werk, dat die Heilige Gees se invloed het op jou lewe. Tweedens speel die doop hier een belangrike rol, en Jesus verwys na die doop, en Petrus ook, en soos ons vandag die doop vier. So wat is die doop? Dis soos die liedjie sê, die doop is die seël dat die Heilige Gees my een kind van God die Vader laat wees. Die doop is een teken van God, wat deur sy gees ons aan Jesus verbind, ons sy familie maak, ons deel van sy koninkryk maak. Die doop is een teken van goddelike handeling, God wat doen, God wat aksie neem, God wat kies, en ons wat in hierdie vier ouerpare vandag, wat hierdie kinders gaan groot maak, met die wete dat God hulle gekies het, en ons as gemeente wat daaraan deelneem. Daardens kom wys hierdie tekst vir ons, hoe behoor dit binnen geloofsgemeenskap te lyk? Hoe het hulle dit gedoen? Wel, die voorchristene het geweet dat Jesus opgestaan het, en dit was 'n baie spesiale gebeurtenis. Dit was 'n gebeurtenis wat die mensdom vir altyd verander het. En daarop, op daardie gebeurtenis, het hulle die kerk begin. En die gemeenskap wou hulle organiseer op 'n manier wat hierdie gebeurtenis reflekteer en verteenwoordig, wat vir ander dit verkondig en wys. Hulle wou gemeenskap wees wat God se koninkryk, wat Jesus gebring het, reflekteer. Want God se koninkryk lyk anders as dit wat van hulle deel was. In God se koninkryk is al eenheid, omgee, liefde, eerder as verdeeldheid en hiërargie. Daarom kry ons hierdie woorde in Handelinge 2 vers 44. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en hulle besittings verkoop, hulle het die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou en hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Dis hoe hulle dit gedoen het, want dis hoe dit in God se koninkryk gaan. Hierdie dinge was kern en krities vir die geloofsgemeenskap om te doen, vir hulle vorming om disippels van Jesus te wees, maar hulle het geweet, dit is te groot, dit is te veel eisende taak om op hulle eie te doen. Daarom het hulle geweet, hulle het mekaar nodig om dit saam te doen, hulle moet mekaar bemoedig, verantwoordelik hou, mekaar ondersteun, mekaar se laste dra, vir mekaar omsien. Ons sien 5 praktiese goed in hierdie teks wat hulle gedoen het. Eerstens was dit die leer van die apostels. Hulle het by mekaar gekom om te leer van God, kennis, die stories, dit wat hulle by Jesus geleer het en wat, hoe hulle lewe nou moet lyk. Die tweede ding is die onderlinge verbondenheid. Dit gaan oor die diep verhoudinge wat hulle met mekaar gehad het. Mekaar ondersteun, daar te wees vir mekaar in die goeie en die slegte. Derde is die gemeenskaplike maaltyd. Hulle het saam geëet. Dit was baie belangrik. Saam eet is belangrik. Vierde is bid. Hulle het vir mekaar gebid tot God bid. En vyfde was die evangeliese boodskap om dit te verkondig, om dit uit te dra. Nou in hierdie week se stemboodskappe by wat ons gaan doen op die WhatsApp groepe elke oggend gaan ons hierdie 5 goed verder uitpak. So ek wil julle uitnooi kom luister daarna sommer net as 'n voortsetting van die erediens oor hoe ons hierdie 5 praktiese goed verder gaan bespreek. As jy nie deel is van die Kruin WhatsApp groep nie, laat weet ons, laat weet vir my of een van my collega's of enig iemand by die kantoor, dat ons jou op hierdie groep sit, sodat jy verder saam kan luister na vandag se diens. Ek wil afsluit met die story wat ek hierdie week gelees het, oor 'n ma wat op 'n dag in die erediens kom getuig het oor die lewe van haar kinders. Sy het begin om te vertel hoe goed dit met hulle gaan, hoe goed haar kinders doen, hulle kwalifikasies, hoe trots sy op hulle is. Maar sy sê toe die rede hoekom sy kom getuig is nie om te brag oor haar kinders nie. Sy wil vir hulle, die geloofsgemeenskap waarvan sy en haar man en haar kinders nog altyd deel was, kom dankie sê. Dankie dat julle getrou was aan die belofte wat julle by die doop geneem het, om 'n voorbeeld te wees, 'n plek te wees waar liefde en vergifnis, ondersteuning en omgee en gebed ervaar kon word. 'n plek waar hulle van Jesus kon leer en volgelinge van hom kon word. Waar hulle die Heilige Gees kon beleef, waar hulle kon sien hoe dit lyk en werk binne God se koninkryk. Die ma het gesê dat sy weet, dat al het sy met al haar efforts probeer, sou haar kinders nie gewees het waar hulle vandag is, as dit nie was vir die geloofsgemeenskap nie, die kerkfamilie, waarin sy haar kinders kon vat nie.
wat is mijn punt? Jou omgeving beïnvloed wie jy is. Dit bepaal wie jy gaan wees. Dit bepaal wie jou kinders gaan wees. Kies dan om te reageren op God wat jou gekies het en jou ingesluit het in sy verbond, sy koninkryk en lewe binnen een geloofsgemeenskap wat dit reflekteer. Dit sal goed wees vir jou. Kan jy Christen wees sonder om deel te wees van een geloofsgemeenskap? Ja, jy kan. Maar is amper om een soldaat te wees sonder een army of een gitaarspeler sonder een band of een rugbyspeler sonder een span. Paulus leer ons dat een geloofsgemeenskap is een lichaam. Het is die lichaam van Christus met verskillende dele en ons het allemaal mekaar nodig. Net so nodig soos wat jy een geloofsgemeenskap het, het ons jou binnen die geloofsgemeenskap nodig om deel te neem, om jou passie uit te leef, om jou voorbeeld uit te leef. Ons het jou nodig, net soos wat jy ons nodig het, net soos wat ons allemaal Jesus nodig het. Anders word ons kringdal klein en verander ons wildtuin in 'n wildsplaas, waar ons elkeen moet probeer wegkom van die skote van die lewe wat klap. En ons het nie die vrede en die vryheid om mak rond te loop, omdat ons weet, daar is ander wat vir ons uitkyk nie, wat vir ons bid, wat ons ondersteun wanneer ons dit nodig het nie. As jy nog nie iewers inskakel nie of nie deel is nie, dink daaroor en bid ernstig daaroor. Dalk is dit precies die positieve invloed wat jou omgeving nou nodig het. Een paar van ons lidmate het kom vertel, wat is hulle belewenis van kry? Hoekom is hulle deel van hierdie geloofsgemeenskap? Kyk saam met my na wat hulle sê. Om deel van Kruin te wees is eindelijk een groot voorreg. Toe ons 10 jaar terug aangesluit het, is dit die eerste kerk waar ons regtig gemakkelijk begin voel het. So om deel van Kruin te wees beteken eerstens gemeenskap van die gelowiges, om saam die Here te kan dien. Maar ons het ook baie vriende ontmoet en daai vriendskapsbande is gesmee oor die afgelope 10 jaar. Om deel van Kruin te wees beteken ook lekker kuier, lekker kamp en lekker braai. Beteken ook by ouer mense leer en aan jonger mense nuwe dinge leer. Ons is baie lief vir Kruin. Ek is deel van Kruin, want by die Kruin help die leraars my om die woord te verstaan. Nie net op 'n hop manier nie, maar ook om het deel te maak van my lewe. En boonop gee Kruin vir my daai spasie om dit uit te lewe. Ek is eintlik net by Kruin vir die nagmaal by. Eintlik is ek by Kruin van die Tweede Wêreldoorlog af, want my ouers was daar, so ek het Kruin geërf. Maar die rede hoekom ek by Kruin bly, is primêr suiwer woordverkondiging. Mens kan na soveel kerke toe gaan en dan is jy ongemaklik met goed wat daar gesê word. En, maar as jy beoordeel wat jy hoor by Kruin, dan is dit is net fantasties. En dis lewend. En ons dominees kook, ons band kook. Dis 'n verskriklike lekker plek om by te wees. En jy maak soveel vriende en alles. Maar dit gaan op die ouene ook nie net wat jy kry by die kerk. Kry. Jy moet gee ook. En Kruin is 'n lekker plek om by te gee. Daar is soveel forums en plekke waar jy kan betrokke raak. En dis toch wat ons op die eind moet doen, ons moet Christus die verkaas aan die wereld. Dis ook wat by Kruin doen. Hallo julle, om deel te wees van Kruin gemeente beteken vir my dat my gesin geestelik versorg is, dat ek my koninkryksroeping kan uitleef, dat ek my tiende kan gee daar waar ons 'n verskil maak, dat ek my gawes kan uitleef op al die gebiede, dat ek 'n geestelike tuiste het en ek en my gesin saam geestelik kan groei. Dankie. Dominee Donnie skryf in 'n WhatsApp, vir my, die warmte van saam wees en saam aanbid, die wete dat ons saam verskil in die gemeenskap maak, wat groot is, ons bydraes vir kinders en siekes en oues van daar, en optel van stikkende mense. En lidmate se rol in hulle werkomgewing is geweldig, onderwysers, mediese personeel, ambagslui, sakemense. Die omgee wat ons ervaar as ons self siek is, of alleen of hartseer voel, is oorweldigend. Maar veral, die krag van God se woord, wat met soveel belofte my en elkeen van ons se roeping veelkleurig maak en sin gee aan ons menswees en verhoudinge. Ons ervaar daagliks die krag van gebed, al werk dinge nie altyd uit soos ons dit wou hê nie. Die geestelike leiers van Kruin is opreg en gefokus en hulle bied geborgenheid. Mense in Kruin se voorbeeld inspireer my. Hulle soek na waarheid, liefde en trou in alles en stel dit nooit teenoor mekaar nie.
Die eer van God en die najaag van sy koninkryk staan altyd voorop. Een hele gesin kom thuis onder die veilige sambreel van een plaaslike gemeente. It takes a village to raise a child. Hier in Godse huisgesin kan ons waag en foute maak en mekaar vergewe en ophelp en kan ons soms verspot wees en lag. Kom ons bid saam. Here, ons het U nodig. Ons het U nodig in ons lewens en dankie dat U ons gekies het, God die Vader, dat U 'n verbond met ons kom sluit het en 'n verhouding met ons ingetree het. Dat U U seun gegee het om dit vir ons te kom bring, vir ons in daai verhouding met U in te trek. Dat sy opstanding die plek is, die rede is waarop ons geloof in U, die Vader, die Seun en die Heilige Gees gebou is. Dankie vir die Heilige Gees wat ons na Jesus toe trek, binne hierdie koninkryk van U in. Maar dankie ook dat die Heilige Gees ons na mekaar toe trek, as 'n geloofsgemeenskap. As 'n gemeenskap wat sê, maar ons is hier vir mekaar, ook om te wys, te reflekteer, hoe dit in die wêreld behoort te lyk, hoe die koninkryk van God die wêreld kan beïnvloed. Here, dankie dat U ons saambind en uitstuur. Ek eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Liewe kruiners, ontvang die seën van die Here. Mag God se liefde wat jou intrek in 'n verhouding met hom en die genade wat deur Jesus aan ons bewys is met sy kruisdood wat ons vrykoop, wat ons deel maak en die Heilige Gees wat ons saam bind aan Christus en aan mekaar met elkeen van julle in hierdie week wees. Mag julle hom beleef en mag julle uitleef wat dit beteken om deel te wees van 'n geloofsgemeenskap, liggaam van Christus. Amen.